Ons weet al teen die tyd dat die meeste van ons kwale direk gekoppel is aan 'n swak immuniteit. Of dit nou verkoue of 'n meer ernstige kwaal soos kanker is. Ons gaan vandag vir julle amnesie gee hoe om julle immuniteitssoldaatjies op te bou. Hoe lyk my moesie? Maria, hy lyk regtig nie te sleg nie. Ons het nou baie gekyk na verskillende aspekte van die moesie. Ons het gekyk hoe lyk sy kollageen en lyk die bloedvoorsiening of enige tekens is van kankerselle. Maar as mens nou rarig twyfel op die ouen, is dit beter om eerder uit te haal of 'n biopsie of 'n stukkie vat en seker gemaak of aan die kanker is nie. Want soos almal weet, melanoom is 'n baie ernstige kanker en dis maar altyd waarvoor ons wil seker maak dat mense dit het nie. Ja, ek dink kanker oor die algemeen is ons almal bang voor. So wat kan 'n mens doen om jou immuniteit op te bou? Daar's baie ding wat jy kan doen om jou immuniteit op te bou, maar ek dink eers van alles moet mens baie verantwoordelik wees en sekere toetse gaan doen om seker te maak dat jy nie kanker het of ontwikkel nie. Veral as jy 'n sterk familiegeskiedenis het, maar andersins oor die algemeen vir enige iemand. So daar kyk ons nou goed soos jou pap smeer, wat ons nou nie vandag sal demonstreer nie. Die prostaatondersoek vir mans, wat hulle maar definitief voor moet gaan, al wil hulle nie, of ten minste net die toetse doen vir die prostaat. En dan ander goeder soos jou mammogramme, wat my seker maak vir borskanker. En saam met dit is dit 'n leefstyl. Dit is regtig 'n voorkomende leefstyl. Soos wat jy teen verouderende leefstyl, so ook is teen kanker en teen veroudering baie dieselfde tipe leefstyl. Nou, ons almal leef baie gejaagde lewenstyl. Ons is gestres en ons eet verkeerd. Hoe kan ons dan te werk gaan? Kyk, Maria, met jou dieet kan jy baie verskil maak. Mens kan 'n gesonde leefstyl leef en jy kan gesond eet en seker maak dat jy baie van jou groente en vrugte van al die kleure met al hulle spesifieke bestanddele. Daar's baie kruie ook, soos borrie, daai goed wat jy die geel rys mee maak, wat baie studies agter het vir al die spesifieke ekstra curcumin ekstrakt. Het baie studies agter dit en het selfs toekennings gewen oor teenkanker, teenveroudering, immuniteitversterking, wondgenesing. So daar's baie natuurlike goed wat jy kan inbring, maar ons eet nie altyd al die goed wat ons moet eet nie, so dit is 'n probleem. Nou, hoe gaan die mense werk? Want ek gaan nie nou net lepels vol borrie sit en eet nie. Ja, want baie van die baie goeie ekstrakte is nie baie lekker nie. En dan, as mense kyk na sekere supplemente wat ontwikkel is, van daai goeders gaan mense nie wil eet nie, soos olyfblaar. Olyfblaar is ongelooflik goed vir antibakterieel, antiviraal. Weet so, dis ook om die slim mense vir ons pilletjies gemaak het, dan slik jy dit net in. Dis iets vir my. Weet so, as ons nou kyk na hierdie produk van Easy Health, so immune booster van hulle, dan kyk jy mens na baie van die type bestanddele en dit is jou type produkte wat mens kan vat op 'n daaglikse basis om ook te help om teen kanker, teen veroudering, gesond te lewe, immuniteit op te bou. Weet, so daar is baie goeders daar en jy kan sien, baie van die natuurlike goeders kom al hoe meer op die voorfront. Daar is soveel studies en, soos ek gesê, toekennings, wat uitkom oor al hierdie bestanddele. Ja, ek dink dit is baie belangrik. Mense wil baie meer natuurlik gaan. Hulle soek nie meer die sintetiese pille wat hulle moet drink nie. Ja, soos wat ek genoem het, klaar van die curcumin, dan ashwagandha is ook 'n produk wat baie nagevors word. Wat is dit? Hulle, ashwagandha? Ashwagandha is nou weer ook vir immuunstelsel, maar geef jou baie energie. So hy help baie vir daai immuunstelsel en val as jy deur verkoue tye gaan, mens voel so asof jy net nie lus vir enigiets is, jy's moeg en so hy gee nou weer energie en dit gekombineer nou weer met jou olyfblaar ekstrakt wat antiviraal en antibakterieel is. As mens hierdie goed op 'n gereelde basis drink, dan hoef mens nie altyd te gaan hardloop vir antibiotikas en sulke goed nie. En ek sien dit het ook vitamine B kompleks. Nou ek weet ek gaan baie vir inspuitings en dit is regtig dit help 'n mens verskriklik baie om nie gou siek te word nie. Ja. So nou kan jy dit ook sommer hier binne kry. Ja, en vitamine B kompleks help baie vir mense immuniteit ook, maar soos vir verkoues en koorsblare, dan kan jy natuurlik die produk met die curcumin wat nou gaan help vir immuniteit, plus jy kan ander wonderlike goed wat uit die natuur uitkom. Daar's baie goeie supplemente op die mark, byvoorbeeld vir koue en griep tipe supplemente wat nou ander tipe goed in het soos allicin en echinacea en goed wat dan vir verkoues en vir jou koorsblare. En as jy sulke tipe goed gebruik, dan bly jy gesond. Jou plooie bly weg, want is teen veroudering. Jou plooie bly weg. Hoe kan dit help vir jou plooie? Want curcumin help vir jou velelastisiteit. Daar is dan nou geen verskonings vir julle om siek verlof te vat of om nie mooi te lyk nie.